Rosie, wat maak jy met daardie volstruiseier? Jou eier, wat mens gewoonlik doen. Ek gaan hom vir my gaar maak. Rosie, jy kan nie daai eier vir jouself gaar maak nie. En hoekom nie? Het jy geweet een volstruiseier is gelykstaande aan 24 hoendereiers? Haai nee, ek het nie geweet een so eier kan vir so baie mense kos gee nie. Wel, nou kan ons een groot ontbyt maak. Dink net hoe lekker vol gaan my maag wees na hierdie eier. Ja, maar kom ons gaan kyk wat is hier nog. Kyk net al hierdie volstruisvleis. Hier is volstruisnek. Ooh, en volstruissteak. En kyk net hoe lekker lyk hierdie volstruiswors. Het jy geweet hoe goed volstruisvleis is vir jou? Want dit het glad nie vet aan nie. Maar kyk hier, hier op hierdie advertensie sê dat hulle ook hoendervleis hier verkoop. Ek dink ek gaan vir my van daardie lekker volstruisnek vat. Dan maak ek vanaand vir ons bredie. Die wat oorbly kan ons vir klein Benny gee. Bella, dan kom eet jy vanaand by my. Oef, dit sal lekker wees. Baie dankie, Rosie. Maar hulle het omtrent 'n verskeidenheid van vleis en hulle pryse is heel billik. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar wie was nou eintlik eerste? Die volstruis of die eier? Wag. Miskien moet ek dit gou-gou Google. Nee man, moenie laat dit jou nou pla nie. Al wat ek kan aan dink is daai lekker volstruisnek wat jy vir ons gaan gaar maak. Haai julle. En of die volstruis of die eier nou eerste was. Daardie voël met sy lang nek maak die lekkerste biltong. So as jy op vakansie gaan en jy soek net ietsie om aan te knibbel, is hierdie biltong beslis iets om te oorweeg. Net hier by Struisvogel Koenspark Mosselbaai op die Louis Fourie weg. En het julle geweet, hulle het nog 'n winkel reg oorkant Spar in Hartenbos. Hulle is oop van Maandag tot Vrydag van 8:30 tot 5 en Saterdag 8:30 tot 1 uur.